Goedemorgen en baie welkom bij ons oogendoordenkings. Dank je dat je bij ons inskakelt. Ik hoop het gaan baie goed met jou en dat jij een awesome week gaan hebben wat vir jou voorlee. Ons is bezig in die boek van Spreuke en ik lees graag veel vanochtend Spreuke 3 vers 1. Sê, jong vriend, luister mooi naar mijn raad. Denk mooi oor na die alledaagse leven. Denk wat je op die rechte oomblik moet sê en wat je moet doen. Wie en wat je eerder moet vermy. Een wijze manier van leef het groot waarde. Ek kan nie denk dat daar soveel lesse is en soveel waarhede wat opgelees is, net een vers nie. Ek meen, hier is net een vers. Maar as ons hier so begin, dan kom ons achter, Spreuke probeer vir ons sê, ons moet nie net reageer nie. Ons moet nie net dinge somme net sê en somme net doen nie. En ons moet eerst dinge deurdink. Spreuke sê op baie plekke, ons moet nugter wees. En gedeeltelik van die nugter wees, beteken, ons moet regtig net 'n oomblik terugstap. En ek denk partykeer, baie mense sê tel tot 10, maar ek denk partykeer moet ons selfs net tot by 3 tel. Dan gaan dit klaar beter wees. Tel net tot by 3 voordat jy vir daai kollega van jou sê, luister die man niks, of jy sê waar jy kan afklim. Of tel net tot by 3 voordat jy iets vir daai ou sê wat voor jou ingery het. Of tel net tot by 3 voordat jy jou vrou antwoord nadat jy al hoeveel keer al vertel het en sê jy dieselfde ding weer vra. En so ook jou kinders en die mense om jou. Partykeer moet ons net 'n breek vat, partykeer moet ons net rustig vat voordat ons net reageer, of voordat ons net sê, of voordat ons net doen. Dit gaan ons partykeer in die lang termijn soveel dinge spaar. En wat hy sê, jy moet ook dink wie jy vermy. En ek dink dis baie belangrik. Jy weet, as jy uithang saam met negatieve mense, as jy uithang saam met ouens wat constant jou aftrek, jy weet, as jy wegstap uit die gesprek uit en het is heeltyd dreinerend, of dis mense wat regtig sleg praat van ander ouens wat skinder, jy weet, jy hoef nie deel te wees van die gesprek nie. En ek dink baie keer is dit vir ons so beneficial om net iemand te vermy. Om net te sê, weet jy, ek hang nie uit saam met hierdie ou nie, ek gaan aan. Dus dit vandag, kom ons dink net wat ons sê, wat ons doen, ons reageer nie net nie, maar soos ek sê, kom ons tel net tot by 3 en dan sê en doen ons. En ons hou dit altyd in ons agterkop, dat ons moet net 'n plek het reageer van kwaad nie. En vandag ook dink bietjie aan wie hou ons onself mee besig en wie moet ons dalk eerder vermy. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U naam. Here, ons sê net vir U dankie vir U genade, Here, vir U liefde. En Here, dankie net dat U vir ons die wysheid en die krag gee. Here, en waar ons ook hierdie week in gaan, bid ek regtig dat U Gees ons sal lei, Here, in waarheid en dat U ons sal lei ook dat ons nie net sal reageer nie, dat ons nie net sal doen en sal sê nie, Here, maar dat U ons sal lei en dat ons die regte ding op die regte tyd sal sê. Sit 'n wag voor ons mond, Here, gee dat ons nie uit 'n plek van woede uit sal optree nie, maar dat ons nugter sal wees en dat ons mense met deernis, met respek en met bo alles, Here, met liefde sal hanteer. Ons loof en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Jy moet 'n great dag hê. Sien jou môre. Totsiens. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as U elke keer wat U 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir U bydra, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.